Ons word in hierdie vraag gevra om die afbreekmetode te gebruik, om die antwoord van die transaksie te bepaal. Dan sê hulle vir ons, môre gaan winkel toe en koop brood, melk en 'n paar ander goed. Die totaal wat hy moet betaal is R75.50. So dis al die goed saam. Hy haal 'n R50, 'n R20 en 'n R10 noot uit sy beursie en betaal vir die goedere. Nou 50 plus 20 is 70, 70 plus 10 gee vir ons dan met ander woorde R80. So Morne het R80 betaal vir goedere wat hom R75.50 kos. Ons moet nou bepaal wat die kleingeld is. Nou daar's twee maniere ons dit kan doen. Ons kan in die eerste plek daardie R75.50 wat ons daar het, kan ons nou vat en ons kan dit opstoot na die naaste rand toe, die volgende rand. So jy kan nou sê, hoeveel sente moet ek nou nog bysit om na die volgende rand toe te gaan? En as jy nou kyk na die 50 sent, dan behoort jy nou te weet dat as jy nog 50 sent bysit, dan gaan jy ons nou R76.0 hê. So nou het jy hom gevat na die volgende rand toe, en van R76 tot by die R80 wat hy betaal het, is dan mos R4. So dis R4 plus daardie 50 sent wat jy nodig gehad het om na die volgende rand toe te gaan. So die kleingeld sal wees R4.50. Die probleem egter is, hierdie vraag het baie duidelik vir ons gesê, ons moet die afbreekmetode gebruik. So met ander woorde, wat ons hier gaan hê, is die volgende. Ons gaan sit met 80 minus R75.50. Nou daardie 80 moet ons dan nou ook maar skryf met sente. So met ander woorde, ons gaan dit skryf as 80,00 rand, 00 sent, minus R75.50. En ons moet dit nou opbreek, onthou dit, of afbreek. Hy het gesê ons moet afbreek, opbreek is maar dieselfde woord vir dieselfde tegniek, of 'n ander woord vir dieselfde tegniek. So wat ons gaan doen is om te sê, daardie 80 is dan ons nou net 80, terwyl die 75 is 75 plus 50. Nou kyk nou 'n bietjie mooi wat gebeur hier. Hier is iets baie interessants aan die gebeur. Daar is 'n minus, daar is 'n plus. Maar as ons nou daardie 50 sent in gedagte hou, moet ons hom ook eintlik aftrek. Maar daar staan 'n plus voor hom. So die maklikste manier om dit te onthou, is as jy ooit werk met die afbreekmetode en daar is minusse betrokke, sit hakkies so om die tweede getal. Sodat wanneer jy daardie tweede getal vat en jy breek hom af, na sy komponente toe, dan is dit nog steeds in hakkies. En die oomblik as jy later die hakkies gaan wegvat, dan verval al die plustekens sommer net. Dan word hulle almal minus. Maar vir jou om nou net by die beginsel te kan hou van wanneer jy plus en wanneer jy minus, sit sommer van die begin af hakkies om hulle. Dan werk jy binne in die hakkies die hele tyd met die plusteken. So wat ons dus nou hier het, is R80 en 75 sent en dan die 50 sent. R75 en die 50 sent. Nou daardie 50 sent moet nou eintlik geskryf word as 0,50, wat natuurlik nou dinge baie moeilik maak in terme van, as ons nou die hakkies verwyder en ons skryf 80 minus 75 minus 0,50 sent, of R0.50. Dan het ons nou daardie, onthou nou het ek nou gesê, ons het die hakkies weggevat, heeltemal weggegooi, en toe al die getalle wat binne die hakkie gestaan het, net doodeenvoudig minusse voor gaan gee. Nou kan ons sê, 80 minus 75, dit is maklik genoeg, dit gee vir ons 5, maar nou wat van daardie minus 0,5, of die 50 sent? So wat jy daar moet doen, luister nou mooi na die tegniek, omdat daar niks is om daardie 50 sent van af te trek nie, gaan ons by daardie R80 doodeenvoudig R1 leen. So ons gaan daardie 80 nie skryf as 80 nie, ons gaan hom skryf as 79 plus 1, en dan het ons minus die hakkie, en binne die hakkie het ons mos die 75 plus die 0,5, die 50 sent, en dit is die beginpunt. Dis wat jy van die begin af eintlik kon gedoen het, om die lewe vir jouself baie makliker te maak. Want nou gaan ons, en ons verwyder die hakkies, dan gaan dit nou wees 79 plus 1, minus die 75, minus die 0,50. Onthou weer eens, as jy die hakkies wegvat, sit al die getalle wat binne die hakkie was, met 'n minus. Dan gaan ons nou kan sê, daardie 79 minus die 75 gee vir ons 4, en dan daardie R1 minus die 50 sent, gaan ons nou hanteer asof hulle sente is. Want ons die rande gaan hanteer soos rande, ons gaan die sente hanteer soos sente. So daardie R1 is ons eintlik 100 sent, en die 50 sent is 50 sent. So 100 minus 50 sent gee vir ons 50 sent, en dit sit jy dan by daardie R4, en daar is jou antwoord nou van R4.50. Presies dieselfde antwoord wat ons net nou gesê het
ons sou gekry het as ons nie nodig gehad het om deur die afbreekproses te gaan nie. So om dit nou net gou-gou vir jou vinnig op te som. Wat jy doen is jy skryf die eerste getal in sy afbreekmetode, maar sodat daar iets is wat jy kan omskakel na sente toe. Gewoonlik is R1 is reg, maar kom ons sê nou maar dit is dalk nodig om 'n R2 te vat, dan sit nou maar net 200 sent. Maar gewoonlik is R1 reg, so jy skryf hom as iets plus R1, dan gebruik jy daardie R1 en jy skakel hom om na sente toe, sodat jy die ander sente daarvan kan aftrek, en as jy dit klaar gedoen het, as jy die aftrekking klaar gedoen het, dan sit jy dit net dood eenvoudig weer by die rande by, en daar is jou antwoord.